Ons praat en ons lees gereeld oor die LGBTQI+ gemeenskap. Maar weet jy wat beteken of waarvoor staan die I in daai afkorting? Intersex Awareness Dag word gewoonlik op 26 Oktober gehou en saam met my vanaand in die ateljee om ons meer te vertel is Hendricks van die organisasie Interseks South Africa. Goeienaand, baie welkom by ons. Baie dankie, Hendricks. Jy is hier om vir ons te educate. So kom ons begin by die begin. Hoe verduidelik mense op 'n baie eenvoudige manier vir mense wat intersex beteken? Op 'n baie eenvoudige manier is dat interseks is basies 'n sambreel term, nee, wat 'n mens kan beskryf different sexual characteristics. So byvoorbeeld, ek bring dit altyd terug na my eie storie toe, want dit is makliker vir my om dit te verduidelik. So wat ek gebore is, so sê die dogter van my ma, het 'n gemooi dogtertjie en ons gaan so aan. Maar wat ek nou hier by 15 kom en toe besef ek nou dat ek ontwikkel nie soos nou die ander meisies in my klas nie. Ja. Soos ons nou noem in ons gemeenskap, ek het nou nie my periods gekry nie. En ja, toe het ons nou 'n bietjie meer navorsing gedoen en toe het ek nou na die dokter toe gegaan. En na baie ondersoeke het die dokter nou gesê dat ek is gebore sonder 'n baarmoeder en dan het hy gesê ek het nou net so 2 ovaries wat op hulle eie is. En dis hoekom het ek nou nie die manstonding gekry nie. Ja. Dan so 'n paar jaar na dit, ek was 22 jaar oud, toe het ek nou 'n bietjie my eie navorsing gedoen. Toe het ek nou 'n endocrinologist gaan sien. Dis 'n baie groot woord. En jy sê dit so vinnig, jy moet eintlik dit stadiger gesê het. 'n endocrinologist te doen ons nou 'n karyotype test. Toe verduidelik hy nou vir my dat ek het actually in die skool leer ons mos nou dat vroue het XX kromosoom en mans het XY. Maar ek is al het ek nog gelyk soos 'n tipiese vroumens van buitekant af volgens geslagsdele, het ek eintlik 'n XY kromosoom. En ek is gebore met interne testes en dit was dan nie ovaries soos die dokters vir my op 15 gesê het dit nie. Ja. Ja, Van waar is jy? van die Kaap. Ja, maar waar in die kamp? Ek wil net probeer uitfigure, is dit die soort ding waaroor mense in daai gemeenskap normaalweg sal praat of nie sommer nie? Ja, ek dink dis iets wat mense oor praat nie, maar ek dink ook as ook die informasie wat ons by die dokters kry. Ek dink wat ek nog gediagnoseer was op 15, het die dokters my ma gesê, nee, Christel het nou nie 'n baarmoederie Ja. en dis al wat ons gehoor het. Ons het nie geweet wat die woord intersex beteken of Ja. wat dit eintlik is nie. Toe ek nou 22 is en ek wil nou eintlik meer uitvind, want ek weet nou ek is 'n bietjie verskillend as ander mense en ek wil my eie navorsing doen Ja. en jy weet nou dat ek nou 'n bietjie mediese fonds en ek kan nou 'n privaat dokter sien. Ja. Dit sal ek nou uitvind dat ek het eintlik 'n XY kromosoom en dan het ek het internal testes gehad, maar dis is nou verwyder volgens die dokters. Hulle gesê dit was die beste besluit daai tyd. Hoe het jou familie gereageer op toe jy nou besluit jy wil meer weet sodat jy vir jouself duidelikheid kan hê en iets kan doen aan wat dit ook al is wat jy moes gedoen kry? Ek dink dis baie moeilik vir familie van jy weet daar's baie diskriminasie in die wêreld daar buite. Mense sien vir jou aan as 'n vrou, so as jy's 'n vrou, jy moet kinders hê en dis natuurlik soos mense daar buite dit sien. En ek dink dit is 'n baie emosionele ding in die huis. Dink ek praat ons eintlik daarvan nie. Soos ons nog groot geword het totdat ek nou begin te praat daarvan. Ja. Maar in gemeenskap het ons nooit daarvan gepraat. Ek dink ook die dokters, hulle sit ook veel so in 'n amper soos in 'n bubble sal ek sê dat jy nou skaam voel daaroor en jy wil nie daaroor praat nie. Maar wat ek nou my eie navorsing doen en toe besef ek dat 2% van mense in die heelal is interseks en daar's so baie mense daarbye. En soos ek nou werk gedoen het ek mense geontmoet in Kenia, mense in Zambia, mense in Zimbabwe, oral in die wêreld. En jy kom uit Engeland uit vandag. Ja. Ek het nou net vanmôre geland in Engeland uit. In Engeland het ek 'n wonderlike sessie gehad. My sessie was genoem Intersex and Being African. So wat ek gemaak het, al my vriende wat ek het van Malawi, van Kenia, van Zimbabwe, almal het vir my so 'n statement gegee en toe het ek 'n sessie geran in Londen en ek het vir hulle vertel van hoe om dit om intersex te wees en hoe is dit om intersex in Afrika te wees. En wat ek besef het dat dit is nie so different soos in die res van die wêreld nie. Almal intersex mense, nou met waar jy is, gaan hier dieselfde diskriminasie en dieselfde stigma. Hoe verduidelik jy vir mense wat vir jou met sulke vaal oë aankyk as jy sê intersex? Want hulle ken dalk net jy's of man of vrou of jy's gay of lesbian en nou kom jy met intersex na soos 'n
Hoe reageer jy daarop? Ja, ek dink dit is baie moeilik, maar mens moet nou vir die mense verduidelik basies dat there's a difference between sexual orientation and gender identity. Jou gender identity is nou hoe as jy vir jouself identifiseer as 'n man, as vrou of baie mense vandag as non-binary, waar hulle klassifiseer as een van die twee nie. Maar dan ook jou sexual orientation is mos nou vir wie jy lief het. En dit is twee verskillende goedjies. So, nou moet ek altyd vir mense sê dat intersex het actually niks te doen met jou gender identity en jou sexual orientation nie. Maar jy kan intersex is en lesbian is en gay is, of jy kan heterosexual ook is, maar op die einde van die dag sê mense, hoe kan jy heterosexual is wanneer jy is nou intersex, so is basies 'n queer relationship soos hulle sê. Hoe het jy by Interseks South Africa betrokke geraak? Ja, so 2017, ek was uit Intersex. Ek het op daai tyd niemand geken in Afrika of in Suid-Afrika wat Intersex is, maar ek was op so 'n groep gewees, in 'n Amerikaanse groep. In daai groep het ek nog 2 ander Suid-Afrikaners gevind in 'n Amerikaanse Facebook social groep. En toe het hulle vir my gesê dat Interseks Suid-Afrika was actually gestart 20 jaar gelede met 'n aktivis met die naam van Sally Gross. Maar Sally Gross het toe afgesterf en toe het Interseks Suid-Afrika dormant geword. Toe het hulle besluit nou dat kan ons nie weer by mekaar kom nie en dat ons die werk vorentoe vat waar Sally dit afgelos het. So waar social media baie keer gebruik word om mense te beledig wat anders is daar ook 'n goeie doel sê jy daarvoor, soos wat jy nou op die manier by daai groep betrokke geraak het? Ja, as ek op daai social media groep gewees, sal ek nog intersex mense gevind het in Suid-Afrika, en die mense wat baie naby is, ek is in die Kaap, ek het iemand gevind in Saldanha, iemand in Bloemfontein, en nou ken ek mense oor die heel Suid-Afrika wat intersex is, so ja. Wat sê jy vir ouers wie se kinders interseks is en wat dalk nog met dieselfde onkunde rondloop as wat jou ouers was toe hulle die nuus by die dokter kry en maar net die dokter se woord moes aanvaar? Ja, ek dink, soos mense nou kan sê, nou dat hoe sê hulle the binaries of male and female, it clearly doesn't exist, because ons kan sien daar's mense wat they are outside of the binaries en soos ek self. So wat ek sal sê vir ouers met intersex kinders of kinders wat hulle self vind en wat nou sien hulle develop en nou nie soos anders in hulle klas nie, sal ek net sê dat gee jou kind tyd om te luister na hulle liggaam en dat hulle die regte besluite doen volgens hulle liggaam en hoe hulle voel. En as jy nou met jong mense praat, wat jy sê op 15 het jy nog nie heeltemal geweet nie, maar op 22 het jy besluit jy gaan jou eie navorsing doen. So as daar nou iemand is wat kyk wat so min of meer 15 is, in daai fase waar mens nou, jy weet, jouself moet probeer vind. Wat sê jy vir daai jong mens? Ek sal sê, doen research, doen research, en kyk online, kry mense wat intersex is, baie mense in Afrika wat intersex is, en wat uit is, en wat open bloot is daarmee, en hulle praat daaroor, en wat niks meer skaam is daaroor nie, en wat ek vir 'n tiener sal sê, is that you are perfectly amazing, and you are made in the most wonderful way the sculpture could have made you, en leef net jou lewe tot volheid. Wat sê jy vir kerke en skole, sulke plekke, public plekke waar die jong mense hulle elke dag bevind en dalk nog 'n bietjie teruggetrokke is? Ja, ek dink, soos die mense sê, ons is die tempel. En op baie tyd het mense besluit, want baie tyd word mense wat intersex is of transgender, hulle word buite uitgesluit uit die kerk uit, want soms die kerk verstaan nie. Maar ek dink nou, dis mense wat geskep is so uit die hande van ons God, wieewe jy aanbid. En ek dink, ons is verskillend as niemand anders nie. En wat ek vir sulke mense sal sê, so die kerk en vir die skole, is dat be inclusive. Ek meen, maak die conversation oop vir almal, net verseker is nie. Want soos nou sien, baie tyd, selfmoord is baie hoog vir intersex kinders en intersex tieners, want hulle voel daar's niemand daar vir hulle nie, en hulle voel hulle is so anders as ander mense, en ek dink dis ook baie van mense sit hy druk, en mense diskrimineer against intersex persons. So ek sal net sê, just live your life, en vir die kerk, en vir die skool, be inclusive, en ek dink, soms kry intersex mense om te praat oor hulle storie en hulle verhaal, want ek dink hulle is die beste mense wat ons vanaf leer. Het jy in een sin 'n motto vir die lewe? As Christel Hendricks soggens opstaan, wat sê sy vir haarself? Ek dink een motto wat ek sal sê is nothing about me without me. Ek wil altyd my storie vertel. Baie dankie dat jy jou storie vanaand hier vir ons kom vertel het. Ek gaan loer net hierna in by Rashid Mohammed in Cresta.